Wie treiter vir Zelda? Leandri sê genoeg is genoeg en sit haar voet neer en gaan Arno positief toets vir Huntington. Ek's Jacques en jy kyk na TV Praatjies. Dinge lyk nogal intens vir die week van 22 tot 25 Junie in diepe water. Laat ons nou nie verder tyd mors nie en kyk wat wag. Maandag 22 Junie 2026. Zelda wonder wie haar boodskap bestuur. Ek het nou hier 'n conspiracy theory. Wat as dit op die ou ende Frans is wat dit aan Zelda doen? Sal dit nou nie 'n twist wees nie? OK, ek wil nou nie hê dit moet waar wees nie, want ek hou van Frans. Iets het dalk in Frans geknak toe hy hoor Nella en Abel het van hom gesteel en hy wil nou op die oomblik niks met sy dogter te doen hê nie. Ek hoop net regtig ek is verkeerd. Kyk, Frans en Zelda is die paartjie waarvoor 'n mens root. Leandri sit haar voet neer en Carla ontvang ontstellende nuus. Dinsdag 23 Junie 2026. Zelda is omgekrap wanneer die geheimsinnige persoon haar weer begin tart. Dit sal my nie verstom nie en ek het dit al in 'n vorige video genoem as die persoon Nella en Abel is nie. Kyk, Nella het vir Zelda gewaarsku net voordat sy weg is en Zelda het haar mooi laat verstaan dat sy nie iemand is met wie sy moet sukkel nie. Dit maak net sin dat die skuldiges Nella of Abel is, of miskien nog albei is. Ons sal moet wag en sien. Carlo en Arno wag op sy Huntington toetsuitslae. Ons weet Charity het dit want sy wou weet en Arno was gekant daarteen. Hy wou nie weet nie. Nou laat mens wonder hoekom skielik wil Arno nou weet. Kan Carla moontlik swanger wees en nou wil Arno hom laat toets om te sien of die moontlikheid daar is dat hulle baba dit sal hê. Ons sal maar moet wag en sien. Marco is woedend vir Leandri. Al wat ek kan dink is dat dit oor Renay gaan. Leandri het maandag haar voet neergesit, so mens kan aanneem dat dit moontlik die gevolg van dit is. Woensdag 24 Junie 2026. Daar is 'n inbraak by Skinvestment. Gys is bekommerd oor Carla wat heeltyd badkamer toe hardloop. Dit bevestig net 'n mens se vermoedens dat Carla dalk swanger kan wees. Donderdag 25 Junie 2026. Kloete forceer iemand om die waarheid te praat. Dis interessant, né? Lyk my teen die einde van die week weet ons dalk wie treiter vir Zelda. Wie dink julle is dit? Nella of Frans self? Pam en Siseko kry verrassende besoek. Carla is geforseer om sosiale media video's te maak terwyl sy siek is. Zelda word getreiter, Carla is siek en Marco se are gaan weer bars van woede. Klink omtrent na 'n wille week in Boskruin. Moenie vergeet om die video's te like as jy daarvan gehou het nie en teken gerus in sodat jy nooit 'n video misloop nie. En as jy nog diepe waters video wil kyk, klik gerus op die speellys wat nou op jou skerm verskyn. Bly dramaties en ek sien jou in die volgende video.